baie welkom. Ek groet julle en heet julle welkom by die online oujaars nuwejaarsdiens van Sasselburgfontein gemeente. Ek wil julle groet met die woorde van Johannes 1, wat sê, uit sy oorvloed is daar genade op genade vir elkeen van ons. En mag julle vandag die Here se genade beleef, waar ook al julle na hierdie boodskap luister. Kom ons bid saam. Here, aan die einde van 2021, begin van 2022, wil ons vir baie dankie sê, dat ons elke dag saam met u kan stap, dat u die gids is wat ons lei, Here, dat u ons morele kompas is, en as ons vandag uit u woord uit lees, dan wil ons vra, Here, dat u met ons sal praat, en dat ons woorde hieruit sal vind, wat ons ook sal toerus en sal lei vir die jaar wat voor ons lê. Dankie, Here, dat niks vir u vreemd is nie, en as ons onbekende instap, dan is u reeds daar, daarvoor wil ons u dank. Amen. Die boodskap van vandagse preek is oujaar, nuwejaar, genadejaar. Toe ons as Fontein gemeente 'n ruk gelede begin dink, gesels en bid het oor die jaartema vir 2022, het die Here dit vir ons baie duidelik gemaak dat die jaartema moet wees genadejaar. En ons gaan dan vandag spesifiek stilstaan by twee gedeeltes in die Lukas evangelie waar ons lees van genadejaar. Eerstens Lukas hoofstuk 4 en dan na Lukas hoofstuk 13. In Lukas hoofstuk 4 is Jesus op reis deur Galilea en hy kom in 'n klein dorpie met die naam van Nazareth. Nazareth was die dorp waar hy groot geword het. In drie gedeeltes in die Bybel lees ons dat het 'n agterlike dorp was. In die boek Micha in die Ou Testament, Matteus en Lukas verwys na hierdie dorp waar nou nie die vooraanstaande mense gebly het nie. Maar hierdie was die dorp waar Jesus Christus groot geword het. En hy kies hierdie dorp om sy intree preek te leer. Op die Sabbat in die sinagoge begin hy met die mense te praat, hy begin vir hulle te leer en hy onderrig hulle in wysheid. En hulle is stom verbaas oor die kennis en die wysheid waarmee hy optree. En hy gebruik 'n gedeelte uit Jesaja 61 uit as hy met die mense praat. En ek wil dan vir julle die gedeelte lees. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating van gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig. Jesus het gekom om die genadejaar van God aan te kondig. En ek wil vir julle die woorde lees, soos ons het ons almanak geplaas in die 2022 almanak, wat sê, geloof is om 'n leë hand na God uit te steek en sy geskenk van genade te ontvang. Mag 2022 vir elkeen van ons 'n jaar van genade wees, dat ons ons leë hand na God toe kan uitsteek en sy genade kan ontvang. In Lukas 13 het Jesus 'n gelykenis vertel van 'n genadejaar. En ek wil dit dan graag vandag met elkeen van julle deel. 'N Man het 'n vrye boom gehad wat in sy wingerd geplant was. Toe hy vrugte daarin kom soek, maar niks kry nie, sê hy vir die tuinier, kyk, dis nou 3 jaar, dat ek aan hierdie vrugteboom vrugte kom soek, en ek kry niks nie, kap hom uit. Waarom moet hy langer die grond uitput? Maar die tuinier antwoord, meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, ek sal die grond rondom hom omspit en het bemes, miskien sal hy dan volgende jaar vrugte dra, maar so nie kan hy hom uitkap. Die afgelope paar jaar was ons allemaal se lewens op 'n baie interessante reis, spesifiek as gevolg van die pandemie, die inperking en alles wat daarmee gepaard gegaan. Somtyds was hierdie reis waarop ons was vol avonture. Soos in my eie lewe moes ek leer om elektroniese dienste en elektroniese Bybelstudies aan te bied. Dit was 'n uitdaging en ek het dit ook geniet en daar was 'n klomp avontuur by betrokke gewees. Maar in dieselfde asem was dit ook 'n hartseer tyd. As 'n mens dink aan die mense vir wie jy lief was, wat gesterf het, mense vir wie jy lief is, wat dalk baie siek geword het en swaar gekry het as gevolg van die inperking finansieel en op ander maniere. Dit was ook 'n eensame tyd. Want ou kon nie so maklik by jou vriende en familie uitkom soos wat jy wou nie. Die kerk was ingeperk, ons kon glad nie by mekaar kom nie. Toe op 'n stadium net 50 mense en toe dan 250 mense en nou 50% van die kerk gewou. En so het ons allemaal dit aan ons lywe gevoel. Maar die een belangrike ding is die Here stap saam met ons. En ek weet baie van ons dink God is 'n veroordelende God, 'n God wat straf, 'n God wat net wil kyk wie doen verkeerd en hoe kan dit reggestel word. Maar in hierdie gelykenis leer ons dat God 'n hart van omgee. Die Vaderhart wat klop vir mense is 'n hart wat klop van genade, van nuwe kansse en nuwe geleenthede. In hierdie gelykenis is daar een groot probleem as ons die gelykenis lees. En wat is hierdie groot probleem?
Daar is een wingerd, een prachtige wingerd met vruchtenbomen. En daar is één enkele boom wat niet vrucht dra nie. En dit is die probleem, dit is die hartseer van die saak, dat daar nie vrucht gedra word. In Jesaja 61, haar gedeelte wat ik vir julle gelees het, wat Jesus toe aangehaal het in die Lukas evangelie, sê vers 3, dat gelovig is is bome, bome van redding. En ons as gelovig is, moet besef dat ons aangestel is, dat ons geroep is deur God, om sy redding te verkondig, om sy hoop uit te leef, en om sy liefde sigbaar te maak. En as ons dan nou hoor van een boom in die wingerd, wat nie vrug dra nie, dan moet ons mekaar die vraag vra, wie is hierdie boom? Want het zou redelijk makkelijk wees om te sê, dis my buurman ook in die straat, wat nooit meer in die kerk kon nie. Dis my familie, wat ek lank al afgeskryf het, want hulle leef in die duisternis, en met hulle wil ek niks te doen nie. Dis iemand in my school, ek ken hom ons, hy weet altyd wat is die verkeerde pad om te loop. Maar kom ons wees maar vandag eerlijk, nee. Ons gaan nie vandag praat oor jou buurman, ook in die straat, of jou maaikie in die school, waarvan jy nie hou nie, of die familie wat jy lang terug afgeskryf het. Om hierdie gedeelte werkelijk te verstaan, moet ons vir mekaar sê, ek en jy is die vrugteboom wat nie vrug dra nie. Soms gebeur dit in elkeen van ons lewens, dat ons weet wat is die regte pad, ons weet wat is die verkeerde pad, en ons doen die verkeerde ding. Ons het sondag reels, en ons het week reels. Ons het reels wat op ander mense se lewens van toepassing is, wat nie in ons eie lewe funksioneer nie. Ons sleep God se naam deur die modder. Want ons is sy kinders, ons is sy ligdraers, ons is sy ambassadeurs, as ek het so kan sê. Ons sê ons volg in sy voetspore, maar partykeer vang ons onsself, dat ons die verkeerde dinge doen. In die Ou Testament word daar gereeld na die volk Israel, of die gelowiges verwys as 'n wingerd. 'N wingerd waar daar bome in staan. Denk bijvoorbeeld aan Jesegiel 15, Jesegiel 17 of Psalm 80. Godse volk is 'n wingerd. Die hartseer is echter, dat het swaar gaan met die wingerd. Die wingerd lewer nie vrug nie, soos ons nou ook gelees het. Die wingerd word geëet deur wilde diere, daar is onkruid besig om die wingerd skade aan te doen, daar is allerhande insekte wat besig is om te kou en te knaag aan hierdie wingerd. En die groot verskil tussen die Ou en die Nuwe Testament is natuurlik dat daar 'n tenuur bygekom het wat die wingerd versorg. Het is belangrik dat ons met mekaar sal praat oor wie is hierdie tenuur. En natuurlijk is die tuinier Jesus Christus. Hy is die een wat vir die wingerd sorg. En dis die verskil tussen die Ou en die Nuwe Testament. God het die wingerd geskep en sorg vir die wingerd, maar hy gee ook sy seun om op 'n besonderse manier aan die wingerd aandag te gee. En Jesus is 'n God van liefde. Hy is 'n God van omgee. En as hierdie boom in die wingerd dan vrugteloos is, dan tree die tuinier na vore. En hy vra die eienaar van die wingerd, hy vra God die Vader, moet hierdie boom nie uitkap nie. Gee hom nog 'n genadejaar. Maak vir hom nog 'n geleentheid. Ek sal na hom kyk. En Jesus maak dan die belofte en sê, ek sal die grond rondom hom omspit. Ek sal die grond rondom hom bemes. Ek sal spesiale aandag aan hom gee. En as Jesus die grond rondom my en jou oopspit, dan laat hy toe dat die lewende water in ons lewe invloei. Die Johannes Evangelie sê hy vir ons, hy self is die lewende water. Die harde klipbank rondom ons word sag gemaak. Die dooie uitgeputte grond rondom ons word nuut gemaak met die teenwoordigheid van die Here. En ons het die geleentheid om dan sy vrug te dra. En as ons dit dan hoor, dan besef ons wat genade is. Wat 'n genadejaar is. Wat die Here vir ons kom moontlik maak hier in 2021, 2022. Hy gee vir ons 'n nuwe geleentheid. En dit is baie belangrik as ons hieroor praat, dat ons vir mekaar sal sê, genade vir die Here is 'n werkwoord. Hy maak vir ons genade, hy gee vir ons genade, hy skep vir ons genade. Vir ons is dit 'n ruswoord. Ons ontvang sy genade, ons kry sy genade, ons beleef sy genade, ons kan dit ook gaan uitleef. Maar die Here Jesus Christus maak vir ons genadejaar moontlik. En in hierdie genadejaar wil ek vir jou sê, kyk na jou eie lewe. En vraag vir jouself die vraag af, is ek reg dat die Here ook in my lewe groot dinge doen? Is ek ook reg dat die Here my lewe verander, soos wat hy wil hê dit moet wees? In Johannes hoofstuk 15 sien ons ook, dat die tuinier snoei aan die wingerd. Hy snoei die dooie takke af, sodat die lewende takke meer vrug kan dra, dat het volop kan wees. Daar wil ek vir julle sê, dat elke dag wat verbygaan,
is een dag van genade. Ek weet, ons allemaal het al gehoor, dat die nieuwe jaar wat voor ons lê is een genadejaar. Die realiteit van die saak is echter, elke nieuwe dag wat aanbreek is een genadedag. En so gee die Heere vir jaar vir ons 365 genadedag, wat samen genadejaar vorm. En kom ons aan gebruik hierdie genadejaar tot sy eer. Die ouer mense onder ons sal dat nog onthou wie Marie Jansen is. Hy het altyd in die huisgenote rubriek gehad, Sake van die Hart. Maar hy was ook een predikant in Pretoria geweest. En hy het een boek geskryf en in sy boek het hy gesê, God boer met genade. As God de boer was, sou genade die oes op sy land gewees. Is dit nie een mooi beeld nie, dat ons kan kom eet, kan kom beleef van wat God vir ons doen. Hy bly die boer, hy boer met genade, en hy skenk vir ons hierdie genade. Ek wil dan graag met julle praat oor drie lesse, wat ons uit hierdie gedeelte uit kan leer. En die eerste les is, een boom is altyd deel van die wingerd. Ek het vir julle gesê, in die Ou Testament is die wingerd gereeld die beeld van Godse volk, die gelovig is. Maar die belangrike ding is, in hierdie wingerd staan daar bome. En die boom is een teken van een gelovige familie, een klomp mense wat saamkom. Maar die belangrike ding is, as jy kan nie deel wees van die wingerd, as jy op jou eie is. Ongelukkig het nou in hierdie COVID-tyd gebeur, daar soveel isolasie was, dat soveel mense alleen moes kerk hou, alleen Bybel moes leer, alleen sondagskool moes doen. Die realiteit van die saak is, die deure gaan echter nou vir ons oop. En die Here sê vir ons, ek wil jou in die wingerd hê. Word deel van die sondagskool, word deel van die katechese, word deel van die Bybelstudies, skakel in by jouself, kom dien met jou gawes. Want die Here wil hê, ons moet in die wingerd wees. En hy is die eienaar van die wingerd. En Jesus Christus is die tuinier in die wingerd. Die tweede ding wat ons moet leer, is dat ons moet toelaat dat Jesus Christus aan ons werk. Dat hy ons leven verander in die jaar wat voor. As hy die tuinier is, dan het hy ons nou een snoeisker, waar hy dooie takke afsny en verandering aanbring het, soos hy sê, hy het een spitgraaf, waar hy rondom ons spit, sodat die water en die bemesting in die grond in kan gaan, en dier die wortels opgeneem kan word in die plant, en dat het vrug kan dra. En ek weet, en jy weet, dat as die Heer aan ons werk, is dit nie altyd een lekker proces nie. Want partykeer voel ons skuldig, partykeer besef ons, daar is dinge wat ons moet los, laat staan die sondes van die lewe. Partykeer sê die Heer vir ons, pak iets niets aan. Ek het vir jou geleentheid gegee, het jou gawes gegee. Moet nie niks doen nie. Gebruik die geleentheid. Dit is nie altyd lekker nie. Maar een groeiproces het altyd een wonderlijke uitkomst. En dit laat ons toe om nader aan die Heer te groei. En daar wil ek vir jou sê, is die Heer in hierdie jaar in jou werk, is dit nie een teken dat jou lewe op die verkeerde pad is, soos party mense sê nie. Maar is juist een teken van die feit, dat jy deel is in die genadejaar. Die Heere is besig om rondom jou te spit. Die Heere is besig om rondom jou te bemes. Die Heere is besig om die takke af te stuy. Die derde ding is, wat ons uit die gedeelte kan leer, en dit is redelijk voor die hand liggend, is dat ons moet vrug dra. En dan kan jy nou miskien vra, maar hoe dra mens vrug? Dan wil ek vir jou sê, die lys is eindeloos. Dit kan wees, deur net 'n sagte woord na iemand te spreek. Dit kan wees om vir iemand 'n glimlag te gee. Dalk iewers 'n verhouding waarin jy is wat baie sleg is en baie seer is, die verhouding te probeer herstel. Dalk is dit 'n geleentheid om verskoning te maak vir 'n fout wat jy in die verlede gemaak het. So kan ons die lys langer en langer en langer maak. Maar jy weet wat dit is wat die Here op jou naam skryf. Wat die Here besig is om uit te kerf in jou genadejaar. Om vir jou die geleentheid te gee om met jou gawes te dien, om 'n verskil te maak soos wat hy jou roep om te doen. Maar mag 2022 ook een genadejaar wees, omdat ons die genade wat die Heere vir ons gegee het, aangegryp het, en toegelaat het, dat hy deur ons werk, en dat ons gaan vrug dra. Want die Heere roep ons nie, om een boom te wees met prachtige blare sonder vrug nie. Hy roep ons, om een vrugteboom te wees, in sy wingerd, waar die tuinier werk. En mag elkeen van julle weet, dat 2022 een genadejaar is, in die hand en in die teenwoordigheid van die Heere. Kom ons bid. Heere, as ons rondom ons kyk, dan besef ons dat ons allemaal deel is van die wingerd. En ons is bome wat geplant is, en partykeer, Heere, moet ons bely dat ons meer blare bome is, en meer bome is wat die grond rondom ons net uitput, wat net aan mekaar wil ontvang en wil beleef. Heere, help ons in hierdie genadejaar van 2022 om ook vrugtebome te wees, om u vrug te dra, sodat ander mense daarvan kan eet, dat ons ook 'n verskil kan maak
in die wereld waarin ons leef. En Here, baie dankie dat ons in hierdie gedeelte God die Vader se hart kan raak sien, een hart van nog kansen, een hart raak sien, Here, wat daar waar daar een doodloopstraat is, nieuwe geleenthede skep. En ons weet, as u groot tuinier is, dan kan een jaar sy uitstel, een lewe sy afstel word, dat ons vir ewig saam met u kan leef. En dankie, dat ons in hierdie jaar, saam met u genadejaar, ook die belofte van die ewige lewe kan ontvang. Amen. Hier is ons gemeente se bankbesonderhede en snapscan kode, en jy is baie welkom dan ook elektroniese oorbetaling te maak in die gemeente se rekening. Dit maak het vir ons moontlik om voort te gaan met die werk van die Here hier in Sasolburg. So baie dankie aan elkeen van julle wat ook 'n bydrae lewer, en ek wil julle regtig vra om dit ook bidden te oorweeg. Ons het die afgelope ruk in Fontein gemeente 'n projek gehad waar ons kersgeskenke ingesamel het vir mense wat op Kersdag werk en vir ou mense wat op Kersdag alleen is. En ons het letterlik honderde klein geskenkies ontvang wat ons toe op Kersdag uitgedeel het, onder andere by die brandweer, die verkeersdepartement, die polisie, by ouwe tuise, by karwagte en verskeie ander mense wat op die dag werk. So baie dankie vir elkeen van julle wat 'n geskenkie gegee het. Ons het saam met die geskenkies ook 'n boodskap van hoop gebring. En vir hulle gesê baie dankie dat julle werk op hierdie Kersdag en ook die Kersboodskap met hulle gedeel. En gesê die liefde van die Here Jesus Christus word ook deur julle werk in ons lewe beleef en mag julle ook die lig in julle lewe ervaar. As ons vorentoe kyk, dan weet ons die almanakke is besig om te verander. Desember word Januarie, 2021 word 2022. Maar die belangrike ding is die Here wat ons aanbid. Hy staan vas. En ons het geleer uit hierdie gedeelte uit dat ons God is 'n God van genade. En mag elkeen van julle in hierdie week en in die jaar wat voorlê, ervaar dat die Here by ons is. En dat hy die een is wat ons lei en hy die een is wat keer op keer vir ons nuwe genade en geleentheid gee, want hy is 'n God van liefde. Kom ons gaan leef sy liefde uit. Amen.